Kan julle almal my hoor daar so? Ja, nie baie oor kragtig sê nie. Ons het nou die drie grootste Spasies. Spasies wat ons kan kry. En ons gaan nou hierdie groot tente opslaan en elkeen kan ons nou 'n tafel daar binne kry. Dan doen ons almal saam. Maar nou wil ons graag mense nooi wat ook saam ons wil kom uitstap. So daar is baie plek. As julle weet van mense wat graag hulle handwerk, produkte, dienste, wat ook al wil bemark. Buitemense. Ja, laat hulle kom, laat hulle saam die spasies opneem en ons gaan daar 'n skouer skuur. Dit kos hulle 'n derde van die prys as om 'n eie stalletjie te kry. En so dis regtig 'n baie goedkoop opsie om daar aan te kom. En hulle reken so 35.000 mense gaan deur Kragdag in daai 3 dae. So dis 'n blootstelling wat jy nie sommer hier in Pretoria gaan kry nie. En wat ook lekker gaan wees, ons werk as 'n span. So jy hoef nie elke oomblik by jou tafel te wees nie. Jou buurman kan bietjie vir jou kyk. So jy kan ook 'n bietjie gaan rondloop en dinge doen en die mense so ontmoet. Ons het daar gestaan laas jaar en ons het probeer om 'n lys te maak vir almal wat belangstel. Maar dit was so besig geweest, hoor. Ons het seker omtrent net elke 10de ou kon opskryf. So as jy 'n goeie uitstallingkie daar het en jy maak dit bietjie mooi, dan het jy baie groot trefkrag. So, nooi gerus julle vriende en die wat julle dink sal belangstel dat hulle saamkom. Dan gaan sit ons 'n lekker ding op daar by Kragdag. Baie